Daar is nog baie om na uit te sien in vanmôre se episode, maar voor dit het Ros eers nog 'n storie teen daai bietjie meer van 'n ernstige aanklank. Ja, dit is ernstig. Pieter, dink jy moet regtig uit jou pad uit gaan om jou kinders te beskerm van wat hulle op die TV of op sosiale media sien in terme van advertensies? Man, ek dink dit gaan nou maar alles, dit hang alles saam met hoe jy jou kinders mos maar grootmaak en vir hulle nou mooi vertel wat is die verskil tussen realiteit en hoe realisties of onrealisties so iets kan wees. Maar nee, ek dink nie noodwendig. Dalk as hulle jonger is, maar waar die ouderdom waar hulle nou is, behoort hulle te weet wat gaan aan. Wel, die volgende storie hou verband daarmee. Die ARB of die Advertising Regulatory Board het 'n klagte teen 'n TV-advertensie wat sommige kykers as gevaarlik vir kinders beskou het, afgekeur. Volgens die klagte kan 'n toneel in die advertensie moontlik kinders aanmoedig om in 'n wasmasjien te klim met potensiële noodlottige gevolge. In die betrokke advertensie beweeg 'n man met 'n klein koelboks deur verskeie oordrewe en humoristiese tonele, insluitend een waar hy in 'n wasmasjien klim. En dan verskyn hy skielik in verskillende plekke soos 'n strand, 'n huispartytjie of op 'n berg en in 'n tent. 'n Lid van die publiek het genoem dat die wasmasjien toneel kinders kan aanmoedig om dit na te boots, wat gevaarlik sou wees as dit in werklikheid gedoen word. Die adverteerder het egter verduidelik dat die toneel duidelik oordrewe en fiktief is en dat die wasmasjien nie 'n regte werkende toestel was nie, maar 'n spesiaal geboude rekwisiet. Hulle sê alle veiligheidsprotokolle is gevolg tydens die verfilming. Die raad het erken dat kinders nie altyd tussen fantasie en werklikheid onderskei nie en dat dit die bekommernis dus nie heeltemal ongegrond is nie. Maar uiteindelik het die ARB beslis dat die advertensie gemik is op 'n volwasse gehoor en reeds binne volwasse kyktye uitgesaai word en dus nie nodige voorsorgmaatreëls tref nie. Die ARB het egter bevind dat die advertensie nie die reëls oortree nie. Die advertensie bly dus op die lug en daar word gesê dat dit nie waarskynlik is dat die kinders in die werklikheid beïnvloed sal word nie. So Feels very American for me, want die Amerikaners wil ons net altyd kyk hoe waar kan hulle fout soek. I was also thinking the Australians seem to also be quite, I'm reticent to use the term nanny state, but they are very protective of what their children see and what the kids get exposed to, which is great. But if this advert is being played after the watershed True in that. the evening or whenever kids are not supposed to be watching TV, then actually I think the regulatory board has made a decision in the right direction. Maar regtig ook, ek dink daarom kinders kan daarom die lyn trek. Dit hang seker maar af as jy nou praat, daar het tannie seker maar gedink die kleuters of so. Maar ek dink baie keer die volwasse se verbeelding hardloop te ver met hulle en dan wil hulle die kinders die skuldig gemaak om te sê, "Wag, ek gaan nou 'n klagte indien." Want dit kan kinders so beïnvloed. Die tussentyd moet jy mos nou as 'n ma of 'n ouma of 'n pa of whatever sê, jy weet mos dit gaan nie so werk nie. Maar ek is bly die ARB het mooi daarna gekyk en ook gesê, ag nee wat, dra nie soveel gewig nie. I have a confession to make. So fabric softener. There was a fabric softener ad that came out. I must have been about 11 or 12. And it was the first time that you could get a refill for this specific fabric softener. I think you know exactly where I'm going with this. And there was a little boy that jumped on the fabric softener. And as he jumped on it, he said, "And it's strong, really strong." And then it didn't burst. So when my mom and I went grocery shopping what you tried. one Saturday afternoon, I was like, "Oh, we've got this thing." And I literally said, "And it's strong, really strong." Jumped on it and the whole lounge was blue. Oh, like my ma was so kwaad. Sy was so kwaad. Sy was soos, "Jy is nie 'n 5-jarige seentjie in 'n advertensie nie. Jy is 12 of 10 of wat ook al ek was." En toe moes ek daai Saterdagmiddag maar spandeer om die mure af te vee, maar die huis het baie lekker geruik. Wil so nou net I'm going sê. to tell you one thing. As die gaste kom kuier, het hulle gesê, "Nee, kyk, hier word daar mooi skoon gemaak in Rosalind se huis." Hoorie, maar dit bring my op terug. Onthou jy daai petrol advertensie van die seentjie wat ook so met sy karretjie gespeel het, sê vroom vroom. Vroom gaan die karretjie. Ek wonder wat se klagtes het destyds daarvoor ingekom, dat hulle seker ook nou nie speelgoed meer aan die kinders moet verkoop nie, want nou maak maak hy regtig 'n briekmerk hier op mamma se mat. Of nou word hy 'n volwassene en hy ry net vinnig soos Elsa. Ja, Elsa is glad nie stadig Maar ek agter haar dink stuurwiel nie. mense wat in die advertensiewese werk, is so kreatief en hulle gaan so amper uit hulle pad uit om die vorige advertensie of die vorige veldtog Te verbeter. Te verbeter. En ek dink soms word hulle bietjie gehandrem in terms of what they can put out there because of what is acceptable and what people are going to have a problem with. En ek dink dit is 'n fyn lyn wat jy daar moet trek dat mense kreatiwiteit nie heeltemal ingeperk word deur all the rules and stuff that we're putting in place. Dis tog daai kreatiwiteit wat maak dat jy die advertensie meer gaan onthou. En vir jare langer gaan onthou. So ja, well, it's not inside, it's on top, hè. Ek weet nie waar dit is. Verstaan jy? Ikonies. En ons onthou daai Ja, goed. jy sal dit altyd onthou. En daar was 'n advertensie wat ek nooit sal vergeet nie. Ek weet, dit was een of ander katkos. Miau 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 miau. Slinkie Melinkie. Slinkie Melinkie. Al daai lekker. Maar dankie dat jy hierdie storie met ons gedeel het, man. Oulik. Altyd baie baie lekker. Ek is verbaasd that they ruled in this way, but hey. Uiteenlopende stories. Ek het ook gedink ons gaan nou weer hoor die advertensie is teruggetrek, maar helaas is dit toe nou nie die geval nie. In any case, dress your team for success with Image Makers. Quality corporate clothing and staff uniforms made for all-day comfort and those important first impressions. Realize your brand's potential through your wardrobe, because what you wear and how you look and feel matters. Locally made and proudly South African, Image Makers. En met dit bly jy net hier by ons by Goeiemôre. Good morning.